Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Welkom ook al die kykers wat weer vandag ingeskakel het hier op ons erediensttyd saam. Nou ons is besig om te praat oor Jesus se eerste 7 woorde na sy opstanding. En ons is by sy 4de groot begrip. En dit is die verduideliking van pyn. Hoekom is daar pyn? Ek dink is 'n groot vraag. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam. Kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Dat hy my gered is wonderbaar, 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 dat hy my gered het, is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam, dat hy my gered het, is wonderbaar, wonderbaar vir my. Ons is nou al so 3-4 weke besig met hierdie reeks. Hoekom of hoe leer Jesus sy disippels daai 40 dae tussen sy opstanding en hemelvaart? Wat is die heel belangrikste lesse wat hy sy disippels leer voordat hy opvaar hemel toe? Ons het sien die belangrike lesse is, jy moet ontdek wat is jou passie. Jy moet ontdek wat is jou bydra, jou gedeelte van wat gaan jy doen vir die koninkryk van God. Tweedens het ons sien, jy moet wakker word. Hy roep jou naam, hy ken jou, hy wil jou deel hê van sy lewe, sy span, en hy roep jou, dan moet 'n omkeer in jou lewe wees, en hy wil jou leermeester wees. Die derde een, laasweek was iets van, hy trek jou en my in die goddelike wensspan in, wat die werk wil doen. So ek dink is groot goed, as jy praat van spanbou, teambuilding en al hierdie goed, hy trek jou in die span in, hy ken jou naam, en hy sê, jy's uniek, jy het 'n passie, ek wil jou gebruik in hierdie groter werk. Nou, vandag gaan ons weg van Maria af. Jesus het Maria ontmoet, hy het met haar gepraat, ons het die eerste 3 punte daar gesien, sy is terug na broers toe, na die rest van die disippels toe, sy het hulle alles gaan vertel, mooi story, en dan die volgende, as jy het kronologies volg, is Jesus op pad Emmaus toe. Nou, daar's 2 mense wat loop, Cleo, en hulle sê, hulle weet nie of het sy vrou was nie, maar as jy bietjie ander evangelies vergelyk, kan lyk het, of het Cleo en sy vrou is, wat loop Emmaus toe. Nou, hier sien ons Jesus se volgende woorde. Daar's bietjie herhaling in, want het lyk asof Jesus dieselfde goed vir mense probeer sê, en ek dink hy probeer dieselfde goed vir ons sê. So, daar's herhaling in. Kom ons gaan kyk na hierdie story. Lukas 24, vanaf vers 13 af, hy sê, en kyk, op dieselfde dag was 2 uit hulle geleedere op pad na die dorpie met die naam Emmaus, 11 kilometer vanaf Jerusalem. Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te herken. Hy sê toe vir hulle, oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer? Met somber gesig het hulle gaan stilstaan. Een van hulle, wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe, U is seker die enigste buitelander in Jerusalem wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie. Jesus reageer en vra, watter dinge? Nou, voordat ons verder gaan, ek kan so lees en verduidelik. Sien jy Jesus begin gesprekke met my en jou deur vrae, né? Maar kom ons begin eers hier, hè, voordat ons by die vraag kom. Waar kry hy hierdie 2 mense? Hy kry hulle op 'n pad weg van Jerusalem af.
Ons gaan nou as ons verder lees, gaan ons sien dat hulle sê ons is baie verward en vroue uit ons geleedere het ons nog verder verwar deur te sê hy het opgestaan. Net vannacht tussen my, jou logiese denke, as daar rumors is dat hy opgestaan het, hoekom loop jy weg? As daar sprake is dat jou leier, jou meester die dood oorwin het, as daar enigszins een kans is, en anders sê dit nog, en jy loop weg, ek bedoel, kon jy nie nog een hand geblei het in Jerusalem nie? Kon jy my nie net nog een hand betaal het vir verblij, voordat jy terug aan Emmaus toe nie? Hoekom so vannacht wegloop, as daar een kans is? Hier is nou mense wat bezig is om weg te loop van God af, weg te loop van Jesus af, weg te loop van een goeie man, goeie vrou, goeie huwelik, goeie werk. Ons is baie vinnig geneig om weg te loop. En Jesus kon amper sê, slaap nog net een hand, bly nog net een hand in die dorp. Ek het opgestaan, daar is gerugte dat ek lewe. Hoekom bly hulle nie nog 'n rukkie en vind uit nie? Ek wil vandag vir mense sê, hoekom wil jy so gou wegloop? Hoekom wil jy so gou wegloop van kerk af? Hoekom wil jy so gou wegloop van huwelik en goeie goed en van God af? Bly nog 'n rukkie. Maar, kom sê jy het nou weggeloop. Hier sien jy ander ding van God. Jesus gaan volgeloop die pad. Jesus is nie, okay, jy wil wegloop, nou gaan nie. Ek bedoel, dis hoe ek en jy baie keer is. Man, as jy wil jou goed vat en loop, loop dan, nê? Nee, Jesus nie. Jesus sê, okay, as jy jou goed wil vat en loop, ek gaan saamloop. Ek gaan agter jou aankom. En Jesus is nou bezig om agter mense aan te kom. Hy volg jou. Hy is agter jou aan. Nog iets wat ons sien, kom ons kom by die vraag en dieselfde by Maria. Ons sien Maria het hom nie dadelik herken nie, ons sien Emmaus het hom nie dadelik herken nie. En ons het dit al gesê. En ek en jy herken hom ook nie dadelik waar hy werk in ons lewens nie. Sien jy die herhaling goed, maar dieselfde. Hy het vir Maria vraag gevra, waarom huil jy? Hy vra vir hierdie mense, vir Kleopas hulle, waaroor praat jy? So ons sien definitief, Jesus het dieselfde manier hoe hy met ons allemaal werk. Hy loop agter jou aan, hy kom soek jou, jy moet omdraai, hy is bezig met al die goed. Emmaus het omgedraai, Maria moes omdraai, jy moet omdraai. Oral dieselfde herhaling. Kom ons gaan verder. Hulle antwoord op, die dinge wat gaan oor Jesus van Nazareth, hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad voor God en die hele volk. Maar die priesterhoofde en ons volksleiers het hom uitgelewer om tot dood veroordeel en gekruisig te word. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar dit is ook al vandag die derde dag van dat al hierdie dinge gebeur het. So, nou vertel hulle vir Jesus van Jesus. Dit is altyd snaaks, nee. Hulle vertel vir die skrywer een gedeelte van sy eie boek. Hy is jou teer van alles, maar hulle vertel hom asof hy niks weet nie. Dis wat hier gebeur. Dis eintlik ironies, maar ek denk baie keer, as ons bid, vertel ons goed vir God, wat hy al klaar weet. Dis soos, Here, u weet my kind is siek. Ja, die Here weet die kind siek. So wat gaan jy omtrent bid? Here, ons is vandag hier by die kerk, vandag by mekaar. Ja, dis sondag, ons is vandag hier by die kerk by mekaar. Ons sê baie keer vir die skepper van hemel en aarde die domste goed. Hy is jou teer, hy weet alles. So, jy hoef jy alles vir hom altyd te herhaal nie. Maar in elk geval, hy sê, dis nou ook al die derde dag, en ons het gehoop dat het hy is. Sommige vrouwe het ons geleedere, het ons nog boonop heeltemal verwar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy lichaam daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het, wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vrou vertel het, maar vir hom het hulle nie gesien nie. Hier is daar wat ek vir jou sê. Hoor jy, jy het bewyse dat God lief is vir jou. Hy is besig in jou lewe, hy agtervolg jou. Bly nog, byt vas, moet nie so gauw wegloop nie, maar hulle het weggeloop. Vers 25, hy sê, toe sê Jesus vir hulle, o, hoe sonder begrip en traag van hart is julle, om alles wat die profete gesê het te glo. Moes die Messias nie hierdie dinge ly, om sy heerlikheid in te gaan nie. Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete, al die skrifgedeeltes, wat oor hom handel, vir hulle te interpreteer. So hier is die vierde woorde van Jesus. Hy verduidelik die doel
van pyn. En ons gaan nou terugkom daarna toe, want dit is baie belangrik. Ons lees die storie net klaar. Toe hulle nader kom in die dorpie waarheen hulle op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het by hom aangedring, bly by ons, die son trek al water en die dag is verby. Toe het Jesus by hulle ingedraai en saam met hulle oor te bly. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was, het Jesus brood geneem, gedank, dit gebreek en aan hulle gegee. Toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hom herken. Daarop het hy voor hulle oë verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, was ons harte nie vuur en vlam, toe hy met ons so op die pad gepraat en die skrif vir ons geïnterpreteer het nie. Hulle het daar en dan opgestaan, na Jerusalem toe teruggegaan en die 11 aangetref en die ander saam met hulle, wat die nuus vertel, die Here is regtig opgewek en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breek van die brood. Dis weer herhaling, dieselfde wat Maria gedoen het, broederskap ingetrek, net dadelik gaan vertel. Dis nie net individuele goed wat gebeur nie, God is by ons, hy werk met ons allemaal. So, okay, daar het jy nou drie van laasweekse punte en die vorige punte, die vier rene. Hy verduidelik vir hulle dat pyn deel van hierdie hele story is. En hierdie is so belangrike punt as ek en jy vandag ons werk wil doen hier op planeet aarde, een van die eerste grootste vrae wat jy gaan kry, as jy vir armes wil kos gee, siekes besoek in hospitaal, mense in die tronke besoek, as jy ons landse politici, as jy ons chaos in hierdie wêreld en oorloë, as jy betrokke raak met 'n liefdesboodskap by gebroke stikkende mense, is die eerste vraag, hoe kan 'n God van liefde toelaat dat ek deur so iets moet gaan. Ons almal vra dit, nê? Wanneer enige iets seers gebeur, wanneer enige iets wat ons nie verstaan nie, wanneer enige iets met my en jou gebeur wat ons dink ons nie verdien nie, wat nie regverdig is nie, wat nie dan wat is ons eerste vraag? Hoe kan 'n God van liefde my hierdie seer laat kry? En hier's Jesus se antwoord. Hier's Jesus. Hoor mooi, Jesus se antwoord. Ek is die seun van God, beeld en gelykenis, gestuur aarde toe om 'n verskil te kom maak in die mensdom en moes die seun van die mens nie hierdeur gaan nie. Hier is die woorde, as gevolg van sonde, as gevolg van Adam en Eva se sonde, is daar dorings en dussels en pyn en sonde en vloeke en gebrokenheid tussen die mensdom. En dis nou deel van ons. So, voordat jy sê, God, dit is die sondige mensdom wat die pyn ingebring het, nie God nie, die mens het dit ingebring. En ek en jy, wanneer ek en jy die goeie nuus kom verkondig, moet ons net soos Jesus vir mense kan sê, dit is deel van ons lewe. Dit is deel van ons lewe dat kinders sterf. Dit is deel van ons lewe dat geliefdes aan kanker sterf. Dit is deel van ons lewe dat korrupsie en oorlog en geweld en al die goed plaasvind om ons. Dis pyn is deel van ons lewe. Net vinnig, Jesus verduidelik vir sy disippels die pyn. Hy wys vir hulle sy wonde. Ander gedeeltes, nê, as jy gaan kyk, Thomas, hulle kan hulle vingers in sy wonde kom sit. So, wat is die doel van wys wonde? Hy wys pyn is deel van die mensdom. Dan vaar hy op en dan word Pinksterdag, die Heilige Gees word uitgestort. En wat is die volgende verhaal wat jy in die Bybel lees? Vervolging. Hulle word in die tronk gegooi. Stefanus word dood gegooi met klippe. En wat sê Jesus kom en sê, in my crash course opleiding wat ek julle wil gee, wil ek vir julle hierdie punt noem. Nommer 4, punt 4 in opleiding. Daar gaan pyn wees. Nie alles gaan vlot verloop. Daar gaan vervolging wees. Nie alles gaan regverdig wees nie. Nie alles gaan uitwerk soos jy wil hê dit moet uitwerk nie. Nie die lewe gaan nie altyd sin maak nie. Nie al jou gebede gaan verhoor word nie. Partykeer is Petrus in die tronk, hulle bid en die deure gaan oop. Ander keer is Petrus in die tronk en hy kry houe en hy kry sla. Paulus kry houe en sla in die tronk, ander keer gaan die deure oop. Nie alles gaan altyd uitwerk nie. Maar Jesus kom en sê, "In my crash course for life, kom ek verduidelik vir jou pyn." Pyn is nie ontwrigting in God nie. Pyn is nie die einde van liefde nie. Pyn is nie dat God nie betrokke is nie. Pyn is deel
van die story. En dan hier in hierdie gedeelte, toe hy die brood breek, toe gaan hulle oë oop en hulle herken Jesus. En van die ander gedeeltes waar Jesus verskyn, dan verduidelik hy ook vir hulle die pyn, hy verduidelik ook vir hulle alles wat gebeur, en dan sê die skrif, en hulle verstand is geopen om die skrifte te verstaan, of hulle oë is geopen om Jesus te sien. Jy sê, hier is wat met my en jou moet gebeur. Ons verstand moet oopgaan om pyn te verstaan, of ons oë moet oopgaan om Jesus te verstaan. Altwee is dieselfde. Ons moet oopgaan, ons oë, ons ore, ons verstand moet oopgaan en sien. Pyn is juist die rede waarom ons 'n goeie nuus het. Pyn is juist die rede waarom ons sê, kom na Jesus toe. Hy kan help, hy kan genees, hy kan doel gee, hy kan purpose gee aan pyn. Maar ek moet oopgaan. Ek wil afsluit, ons tyd is al verby, maar ek wil afsluit en vir jou verduidelik, waar maak pyn sin? Het maak net sin, en dit wat ons nou al vroeger gesê het, dit maak net sin in verhouding. Jy sien, onthou jy die vorige woorde, die derde woorde van Jesus, ek gaan na my vader toe wat ook jylle vader is, ek gaan na my God toe wat ook jylle God is, hy het ons ingetrek in intieme verhouding in. Hoor jy die woorde? Dis slegs in verhouding laat pyn sin maak. Dis slegs in verhouding dat 'n gebroke, stikkende, sondige wêreld ingeabsorbeer kan word. As jy nie in 'n verhouding met God staan nie, gaan pyn jou verwoes. As jy nie in 'n verhouding met hom staan nie, gaan al die vrae van die mensdom, van siek kinders en oorlog en geweld en al die onreg, dit gaan jou mal maak. Maar as jy in verhouding is, dan word jou oë geopen en jou verstand word geopen en jy sê, aha, my hart's brandend, ek het 'n goeie nuus, ek het 'n boodskap om te vertel, ek wil hardloop, ek wil omdraai, ek wil mense en lewens aanraak, want in my verhouding met God maak hierdie goed sin, in my verhouding met hom weet ek, alles is okay, hy is in beheer, en ja, daar's siekte, ja, daar's pyn, ja, daar's armoede, ja, daar's werkloosheid, maar ek kan nog steeds die goeie nuus vertel, want in verhouding, weet ek, is 'n God wat my lief het. As jy praat oor kinderopvoeding, kinderopvoeding gaan oor verhouding. Dis net in verhouding dat jy jou kind kan tug. Dis net in liefde dat jy kan dissiplineer. Dis net in verhouding dat pyn in 'n familie of in 'n gesin ook sin maak. Dis net in verhouding tussen twee mense waar ons kan konflik hê en konflik kan 'n goeie uitbring sê. Dis slegs in verhouding. Hier is die woorde, hoe lyk jou verhouding met God? Nie hoe lyk jou godsdienst, hoe lyk jou kerkbywoning nie, hoe lyk jou verhouding? Is daar gesprek? Is jou oë oop? Het jou verstand oopgegaan? Het jy 'n intieme gesels, liefdes, verhouding met God? Want is slegs in verhouding dat jou pyn en al die seer van hierdie wêreld vir jou gaan begin sin maak. So kom ons kyk vandag, Jesus nooi ons in verhouding in, om te verstaan, daar's pyn in hierdie wêreld. Kom ons luister na hierdie volgende lied. As die vrees in my hart, my oorweldig, weet ek, jy steeds goed, wie Jesus is goed. My bang maak, weet ek, jy steek.
wil saam met mense bid vandag wat deur pyn gaan, wat deur swaar kry gaan, wat sê anders, ek verstaan nie hoekom, kanker, werkloosheid, oorlog, geweld, korrupsie, ek verstaan nie hoekom hierdie goed gebeur nie. Ek wil saam met jou bid, dat jou verstand oopgaan en jou oë oopgaan en jy Jesus sien en die skrif verstaan en dat jy in 'n verhouding met hom kan ingaan en vanuit jou verhouding met hom kan begin verstaan hoe pyn deel is van ons lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, daar's mense in ons land wat verskriklik swaar kry. En ons verkondig die goeie nuus, die boodskap van Jesus en lewe. En Here, die boodskap is eintlik 'n uitnodiging. Jy word ingetrek in 'n verhouding in. En is slegs in verhouding dat pyn sin maak. Is slegs in verhouding dat jy deur goed kan werk. Is slegs in verhouding dat jy kan krag kry om op te staan nadat jy getref is. Dankie Jesus dat U ons intrek in 'n verhouding in. Maak ons oë oop. Open ons verstand om die skrifte te verstaan en Jesus te sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.